Ek is Eugene Leroux. Ek vertel van wat met my gebeur het op die 1 September 2027 oor 8 die oggend, waarmee ek en Olifant mekaar baie beter leer ken het en waar Olifant besluit het om met my bietjie sokker te speel. Ek is tans die head ranger hier so by Kameratani Bush Lodge en ek doen merendeels al die game walks en die walking safaris en dit. En dan merendeels is ek ook baie meer betrokke met die walking safaris. Die spesiale ding van 'n walk is you involved. Jy is deel van die natuur. En kyk, mens gaan so baie keer op game draaies en jy sien nou almal wil altyd diere sien en dit, maar op 'n walk, dit is altyd die kleiner goedjies wat verskriklik interessant is. Ons het die oggend het ons nou na ons walking area toe gegaan. Ons het geallokeerde areas waar ons stap. Ek was die lead gids gewees en my kollega was backup gewees. Wat ons toe gedoen het is ons het toe begin met die walk na die pre-briefing. So eentjie in die walk toe sien ons nou vars buffelspore en buffelmis wat in 'n oostelike rigting beweeg. Gewoonlik in die meeste van die gevalle wat iemand deur 'n olifant seer gemaak word op 'n toeriste staptog, is dit 'n dier wat getraumatiseer was op een of ander manier. Dadelik het ons besluit, kom ons gaan op met hierdie klein koppie, Haiti spelwe. Ons het opgegaan en dan van daai koppie kan jy jou hele area survey, wat daaronder gebeur. Ons was te bo op die koppie gewees en ons het toe die buffels gesien. Dis 'n paar honderd meter voor ons in die thicket, rustige vrede daarso. En ons het gedog, okay, kom ons kyk na hulle gedrag basies. En ons sit toe rustig en net nie lank daarna toe hoor ons 'n vreeslike getrompetter en takke breek en alles weer na ons westelike kant. Olifante kan eintlik vir ongelooflike klein goedjies verskriklik groot skrik. Hulle is baie groot diere met baie selfvertroue. Daar's 'n spreekwoord dat hulle bang is vir muise. Dit is moontlik vir 'n olifant om selfs vir 'n muis te skrik. Alles was in ons guns gewees. So ons weet hulle het nie geweet ons is daar nie en iets anders het hulle skrik gemaak en hulle is op pad na ons rigting toe. As jy onskuldig in 'n area was en hier kom 'n teeltrop skielik aangestorm in jou rigting, jou opsies is baie min. Maar wat wel belangrik is, as jy genoeg tyd het daarvoor, dan is dit belangrik dat jy uit hulle lyn van beweging uit moet kom. Alles het toe gebeur presies soos ons gedink het. Olifant het gekom, ons het gesien hulle kom aangehardloop die hele teeltrop. Hulle is toe om die koppie. Ek sê toe vir my backup, okay, wag net hierso. Ek gaan net bo op die kruin van die koppie om te kyk of daar enige laatkommers is. Met die wat ek so op die raais gaan, toe sien ek hier's nog so 'n paar olifante wat basies direk in plaas van om die koppie gaan soos ons nou die ander trop gedoen het, het hulle reguit in ons lyn gekom. En ek het my backup gids gewys, okay, olifant is reguit in lyn met ons, beweeg af met die gaste. Ons het gedog ons gaan voor die olifante kan bly, maar hulle was so vinnig op ons en die enigste opsie was om te draai en die olifante te draai stop. Ek het toe stadig begin backtrack en met die wat hy afbeweeg het een van die koeie in die trop die beweging gesien en sy toe afgestorm na hom toe. Ek het dadelik omgedraai en die eerste prioriteit is gaste se veiligheid. Ek het hulle almal agter my ingekry en myself tussen die gaste en die gevaar geplaas. Haar hele gedrag het gewys Mock George. Het baie gras gemaak en stof gegooi en goed en sy toe afgestorm na hulle toe. Hy het dadelik die groep gestop en die olifant charge geface. Hy het gestop en die gaste gesê bly agter my. Koeie toe omtrent 8 meter voor hom gestaan. Hey, stop! Stop! Stay still! Stay behind me! Maar gelukkig het ons redelik hard geskree op hulle en ek kon die charge stop. Baie naby en gelukkig het sy gestop. Besluit een van die vrouens in die groep waar ek staan, lyk baie veiliger as waar sy staan. En sy hardloop toe na my rigting toe. Stop, stop! En sy het reguit na hom toe gehardloop en ek dink dit het 'n koei van agteraf getrigger, die beweging. Gina, is aan die olifant van agter! Met die wat ek nou so staan, ek sien die vrou en ek kyk, toe sien ek hier kom 'n ander olifant, maar koppie word so afgehou, slurpies in, geen geluid in sy kop. Met die wat ek hardloop het ek 'n groot boom gesien, 'n euphorbia boom wat daar lê en my idee was om agter dit te gaan inspring. Toe ons my spore volg,
saam met die parkraad se scouts en dit met die ondersoek het ek eindelijk gezigzag. Al wat ek nou kan doen, ek my geweer net terugvat en nou maar skoot trek. Toe kom maar tandbasies, want ek onthou ek het so gaan en toe ek afkyk, toe sien ek net hierdie wudding in my broek en toe die tandbasies tussen my broek en my been ingedruk en dis toe sy my nou flip. Ek het toe geval, ek kan nie by onthou, ek weet sy het my kwaai geskop, gelukkig sy het my geskop en nie getrap. Met die wat ek val, het ek toe op my rug geval en dis soos 'n split sekonde toe staan sy bo my. Dis hard, dis moeilik om te doen, maar ek het vir Eugene gelos. Eugene is een rigting met 'n olifant agter hom aan. Ek het gesien hoe hardloop hulle weg in die bos en die olifant agterna. Maar my werk was toe is die gaste se veiligheid. Volwasse koei van 3,5 tot 4,5 ton. So dit is heeltemal dis 3 keer meer as wat nodig is om jou te krans. Sy het bo my kom staan en sy het halfpad afgekom en sy het toe net so gestop. Wat soos 'n ewigheid gevoel het, maar ek dink dit was seker maar 'n paar sekondes. Nee, hy sou vandag seker in 'n rolstoel gewees het of ergens in 'n doodskus as sy nie besluit het vandag is nie jou dag nie. Hy het vir my gesê hy het amper onder 'n bos gaan lê. Want al wat hy kon hoor is hierdie ding wat deur die bosse breek. En hy dog, ag Jesusie, hier kom nog olifante. En toe sit my met die voertuig. Ek as 'n Christelike mens, sien dit as 'n ander lig. Dit my doel was nog nie klaar gewees op aarde nie. En daar's nog 'n paar dinge wat ek moes uitsort en ek is 'n tweede kans gegee. En ja, mens kyk ook na die lewe in 'n baie ander manier. Jy waardeer meer dinge. So daai is 'n big wake-up call vir my geweest.